Goeiedag en baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studie uit Gods woord te doen. Ek is Morney Furstenburg en vandag saam met my in die atelier Roenhy Furstenburg, spreekdirekteur van Kompas Pastorale Bediening. Ons gaan voort met ons studie oor die drie kosmiese boodskappe van Openbaring hoofstuk 14. En vandag gaan ons kyk na die tweede engelse boodskap. Geval, geval het Babylon, daar die groot stad. Babylon beteken verwarring. Wat een verwarring kan hier die grootstad bring in u lewe en my lewe? Ons gaan vandag bietjie kyk tussen die verskille tussen die rein kerk en die onrein kerk. Die kerk wat op Christus se woord en gebod geskoei is en die wat meer op menslike leringe gerig is. Mag u die studie saam met ons vandag geniet en leer uit Gods woord uit. Goeiedag Roenhy, dit is goed om jou weer in die atelier te hê, dat ons weer uit Gods woord uit saam kan studeer. En kan jy glo, ons is nou al in les of in studie nummer 9 en ons is eindelijk by vers 8. By vers 8, by die tweede Engelse boodskap. En ons heet jy ook welkom en hoop dat jy een geseende studie in die dag saam met ons sal lees. Sal jy vir ons open met een gebed? Kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, baie dankie dat ons hierdie prachtige studie kan voortsit in u naam en kan vra dat u asseblief vir ons sal wysheid gee, dat u vir ons sal vul met insig. En Here, baie dankie dat ons in hierdie studies u beter kan leer ken en ook hoe die ware godsdienst is wat u wil hê ons moet voer vir u, soos wat u graag aanbid wil word. Dat die riglyne vir ons daarin helder en duidelik kan word. Ons bid, Vader, dat u met elkeen van ons harte persoonlik sal spreek. Ons bid in u naam. Amen. Amen. Kom, ons gaan direk na ons Bybels toe, Openbaring hoofstuk 14, en net so om die konteks goed raak te lees, kom ons lees vers 6, 7 en 8 dan saam. Okay. En ek het 'n ander engel in die middel van die lig sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde, en aan alle nasies en stamme en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. En aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. En 'n ander engel het gevolg en gesê, geval, geval het Babylon, die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery. Baie interessante gedeelte, ons gaan net gou vinnig teruggaan, ewige evangelie om te verkondig, vrees God, gee hom heerlikheid, aanbid hom, wat hemel en aarde gemaak het, en die uur van sy oordeel het gekom. En die uur van sy oordeel wat gekom het, en dit verwys ons ook, soos ons in die vorige studie gekyk het, na die Sabbat wat weer eens ingetrek word, en ook vir ons herinnering, herdenking elke week is, van die Skepper God wat ons aanbid. Ja, en waar ons nou twee lang verse gehad van die Here, julle Engelse, eerste Engelse boodskap vir ons verduidelik het, is die volgende engel 'n kort, krachtige een versie boodskap. En toch is dit 'n plofbare boodskap. En ek wil toch ons kykers net herinner daaraan dat alles wat ons nou geleer het in die eerste 8 sessies, moet nou sy leeplek gekry het. Dit moet 'n staanplek word vir waar jy jou voete op neergesit het. Want onthou jy, ons het oor en oor daar dieselfde frase herhaal. Aanbid die Here soos wat hy sê hy aanbid wil word, en nie soos wat ek en jy dink hy aanbid wil word nie. En ons het die basis gelê daarvoor in hierdie eerste twee verse. Maar nou kom ons op die punt waar daar die vraag, hoe wil God aanbid word, teenoor hoe ons dat ons eie saamgevlaanste godsdienst by mekaar sit, en hoe ons dink hy aanbid wil word, is nou op hierdie oomblik waar ons baie ernstig aandag moet gee. Ja, en wat die Bybel met ons praat, en dat ons nou gehoor moet gee. So, hy kom hier en hy sê, 'n ander engel het gevolg en gesê, geval, geval. Met ander woorde,
het tot de val gekomen. En het sê daar vir ons, Babylon, die groot stad. En dan sê dit daar vir ons verder, en dit is baie interessant, omdat sy, die stad word verwys na een vrouwelijke vrou aspect genoem, gegeen, ja. Omdat sy al die nasies laat drink het van die wijn, van die grimmigheid, van haar hoererij. Dadelijk as ons hierdie tekstvers aan mekaar inbring, en dis dalk woorde wat ons nie aldag wil gebruik in normale gesprekke nie, maar hierdie vrou, hierdie Babylon, hierdie stad, word vir ons dan vergelijk met een vrou en een onsedelike vrou. Want dit is waar het op neerkom. Ja, maar dit is dan so mooi, jy het vir ons nou deur hierdie hele eerste tydperk vir ons oor en oor herinner daaraan dat die hele boek van Openbaring gaan oor hierdie stryd tussen goed en kwaad. Wat? Maar nie net die stryd tussen goed en kwaad wat dan nou Christus en die Satan is nie, maar die stryd tussen ware aanbidding en valse aanbidding. So, interessant dat die valse concept word hier verpersoonlik in een ontugtige vrou. Mevrou, so kom ons gaan gou om die twee gedeeltekies bietjie raak te sien net beter. Openbaring hoofstuk 12 vers 1 en 2 en dan gaan ons ook Openbaring hoofstuk 17 die eerste twee verse lees om hierdie verskil tussen hierdie twee vroue of hierdie twee kerke. Sal ek het so kan sê? Aanbiddingstelsels. Godse kerk en dan die ene wat dink hy is Godse kerk. Dit is net bietjie daai dit okay. Raak sien daar. En 'n groot teken het in die hemel verskyn, 'n vrou wat met die son bekleed was en die maan was onder haar voete en op haar hoof 'n kroon van 12 sterre en sy was swanger en het uitgeroep in die wee van haar barensnood. En dan 17 ook 1 en 2 nê? Ja. En een van die sewe engele het die sewe skale, met die sewe skale het gekom en met my gesprek en vir my gesê, kom hierheen en ek sal jou toon die oordeel van die groot hoer wat op baie water sit. Nou kan ons sien hoe hy vergelijking trek met vers 8 van hoofstuk 14. So, daar is 'n rein vrou en hierheen word, die Bybel is baie, baie hard in sy woorde hier, hy noem haar een hoer. Mm-hmm. En vers 2 sê, met wie die konings van die aarde gehoereer het, en die bewoners van die aarde het dronk geword van die wijn van haar hoererij. Met ander woorde, hier kry ons nou een baie goeie beskrywing, en dit sê, en dis alles beeldspraak wat hier gebruik word, nee? En dit is die wijn van haar hoererij, met ander woorde, dit wat sy die mense ingee, en as jy nou baie vinnig, net om vir die mense dit vinnig in context te bring, vers 15, dan sê vir ons, en hy sê vir my, die waters wat jy gesien het, waar die hoer op sit, is volke, menigtes, nasies en tale. Hoe prachtig verduidelik die Bybel homself. Ons hoef nie te wonder wat hierdie goed beteken nie. Ja, met ander woorde, hier sien ons dadelijk, hierdie hoer het op baie waters gesit. Met ander woorde, beheer uitgeoefen oor 'n klomp, menigte van volke, nasies en tale. Met ander woorde, ek wil amper sê, 'n wêreldwye organisasie, ja. Systeem. Met ander woorde, hier sien ons dit, en die konings van die aarde het met haar gehoreer. Met ander woorde, die konings van die aarde, kan een mens sê, die heersers van lande, ja. Het met haar gehoreer, en die bewoners het as gevolg van dit, dronk geword van dit wat sy gee. Nou, een kerk, een kerkelike instelling, die nominatie, dit wat een kerk gee, is leringe. Uit die skrif uit. Met ander woorde, as ons dan sien die wijn wat dan ingeskink in is, kan gesien word as leringe van mense in plaas van leringe van God, Bybelse leringe wat ons na kan kyk. As ons die hele prentjie kry wat Openbaring 17 vir ons verduidelik, want dan Openbaring 14 kondig net die val van hierdie valse vrou aan. Maar voor Openbaring 17 gee ons een verduideliking van hoe hierdie valse vrou of hierdie valse kerkstelsel dan lyk. So basis wat jy nou vir ons sê is, dat sy verkondig valsleringe, wette van mense, nie wette van God nie. Dis hy. Die leiers van die wêreld luister daarna. Die leiers van die wêreld leer dit weer vir hulle onderdane, met ander woorde die mense oor wie hulle aangestel is. En die mense, wat gewone mense is soos ek en jy, word op die ouwe van die dag in totaliteit mislei en val vir hierdie misleiding. Okay, nou kom ons bring net gou iets anders daarmee in.
wanneer een mens dronk wordt, nee, of dronk is, nou praat ik fysisch dronk is, dan is het niet voor jou zo makkelijk om tussen recht en verkeerd te onderscheiden. Jou brein is beneveld. En datzelfde type concept moet ons hier aanvaar, want jij wordt dronk van die wijn van haar hoererij. Met andere woorden, kan een mens dan tussen recht en verkeerd raak zien als jij dronk wordt van hier die vrouw, hier die Babylonse wijn? So, alle wat jy sê is, wat ook al hier die stelsels of wette of van mensen wat hulle leer, klink so reg, dat jy dat het baie moeilijk is om te onderscheiden of dit werkelijk correct is of niet correct is nie, vooral als jij niet een goede Bijbelstudent is en jou Bijbel zelf kent. Met andere woorden, jij meet niet dit wat voor jou geleerd wordt aan die woord van God nie. Ja. So kom ons kyk net gou-gou, net weer so na hoofstuk 12, net so om die verskil vinnig te sien. Dit sê vir ons, een vrou wat met die son bekleed is, ons weer die son, stel lig voor, dis die lig van die hele wereld. En wie is die lig van ons wereld? Christus is die lig van ons wereld. Okay. So hierdie vrou, wat die kerk van God is, wordt verlig deur die lig van die wereld, die son, wat het voorstel. Dit sê vir ons dan, die maan was onder haar voeten. Nou die maan is ons daarna gaan kyk, dan as ons Psalm 89 gaan kyk van 35 tot 37, dan sê, dan is die maan een voorstelling vir ons verstandvastigheid. Okay. So met alle woorde, daar is standvastigheid onder haar voeten. En net weer om te onthou, wanneer ons van een vrou praat ons van een geestelike instelling. Soos een kerk, ja. Nee? Kom ons noem het nou maar een vrou, een rein vrou, een rein kerk, en dan die Babylon een, wat die hoervrou is, is een, kan ons sê, maar een onrein kerk, okay. Onsedelike kerk, as ons het so kan stel, nee? Net vir ons om het makkelijker te maak, as om het elke keer te verduidelik. So, en dan sien ons verder dan, op haar hoof, een kroon van 12 sterren. Nou hier weet ons, in die Oude Testament, was daar die 12 patriarge geweest. En in die Nieuwe Testament het Christus die 12 apostels aangesteld. En wat ons verder in Openbaring 14 lees, dan lees ons ook van die 144.000, wat net weer een maalsom is van 12 maal 12, nee, 144. En hier sê dit vir ons, so met andere woorden, dit wordt gegrondwees op Godse woord. Die apostels, wat Godse woord uitgevoerd, en die patriarge, wat God gevolg het. Met andere woorden, dit is een kerk wat standvastig staan. Christus is die leier, hulle voete is standvastig op die rots, nee, wat die maan is, en dan het hulle ook die leierskap van die patriarge en van die apostels. Kan ek sê, die ware geroepe werkers van God is deel van haar. Ja. Niet die wat hulle self aanstel as werkers van God. Ja. Ek sê altijd, ek waarsku altijd ons mense in ons gemeentes, en sê net omdat iemand iets op een baie oortuigende manier kan sê, kom ek gebruik my woorde, net omdat een persoon een charismatische persoonlijkheid het, dit beteken hulle is dalk een baie goeie spreker, of hulle kan een ding op een vreselike oortuigende manier vir jou sê, beteken dit nie hulle praat die waarheid nie. Ja. So wees voorzichtig, nee. Laat net omdat dit iemand is, het op een oortuigende manier vir jou sê, dat jy alles glo en dit nie meet aan die woord van God nie. Ja, dit is baie nodig, dat ons dit moet erken en onthou, dat ons gaan volgens daar staan geskrywe. Kom ons lees net een bykie verder, vers 3 en 4, en dalk vers 5, en het gee net vir ons net so een vinnige blik van wat hier gebeur het met hierdie rein vrou. Oké, okay, vers 2 sê dan, en sy was swanger en het uitgeroep in haar wee en barensnood. En een ander teken het in die hemel verskyn, en daar was een groot vierrooi draak met 6 koppe en 10 horings, en op 7 koppe en 7 koppe en 10 horings, en op sy koppe 7 krone. En sy staart het die derde van die sterre van die hemel meegesleep en hulle op die aarde gegooi. En die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te baar, zodat hij haar kind zou verslind, zodra zij gebaar het. So met andere woorden, hier zien ons, en klaar, en ons, as ons het nou lees, dan sien ons, dan, maar dit is dit derde van die engele is saam met hom gewerp, so dit moet Satan wees, dit verwijs ons na Satan, die draak verwijs ons na Satan, en hij wou die kerk van God
achterna sit, nie? Hy het vir Christus, het hy probeer doodmaak, maar daarna het hy ook die rest van sy kinders, nie? Ja, want vers 5 sê vir ons, en sy het 'n manlike kind gebaar, wat al die nasies met 'n ysterscepter sou regeer, en haar kind is weggeruk na God en sy troon. Met ander woorde, hy het sy mes ingehaat vir Christus, as ek het so kon stel, maar Christus het gekom, hy het om oorwin, en wat nou oorbly, is die kerk van God, die mense van God, wat hulle harte aan hom oorgegee het, en dit is nou Satan se nuwe missie. En nou net as om verder te gaan by so studie of wat terug, het ons gekyk na die 2300 aandes en môres en onthou julle die 70 weke, die 1260 jaar. Lees ons dit verder en die vrou het uit die woestyn gevlug. Met ander woorde die vrou is nie Maria nie. Nee, dit is die kerk. Die vrou het uit die woestyn gevlug waar sy 'n plek het wat deur God gereed gemaak is dat hulle haar daar sou onderhou 1260 dae lank en weer eens volgens Esegiel en Numeri kry ons daai dag jaar beginsel net 1260 jaar en ons weet dit was van in ons vorige studie 538 na Christus toe pauslike Rome sy mag gekry het tot wanneer die paus in hegtenis geneem is deur Berthier in 1798 1260 jaar. So hier bring het klaar vir ons in, so sien klaar, daar is een stryd van die Satan wat die kerk van God omver wil gooi. Nou, dit is nie altyd makkelijk om iets omver te gooi nie. Wat sê hulle altyd Engels, if you can't win them, then you join them. Nee? Dan water jy dit af, van binnen af, en jy infiltreer van binnen af. Nou, wat is die makkelijkste van Satan? Niemand van ons gaan na 'n satanistiese kerk nie. Maar ons gaan na ons eie kerk toe en ons mag dalk geïnfiltreer word deur valse leerstellings wat inkom. As jy is net so vinnige blikkie kry na die donker eeue. Ek het eendag 'n stuk gelees van 'n geskiedskrywer wat gesê het hoe meer Bybels hulle verbrand het en hoe meer hulle Christene uitgemoor het, hoe meer het die woord van God versprei. Hoe sterker het die Christendom geword. Met ander woorde, ek dink wel amper sê op 'n sekere punt, hoe Satan sien, maar weet wat, dit gaan nou nie werk, om die klomp Christene uit te moor nie, want hulle word net sterker, en hulle word net meer gedetermineerd. Toe verander hy sy taktiek, en soos jy nou so tereg gesê het, wat is dan nou makkeliker? In plek daarvan om jou vyand te word, kom ek word 'n vals vriend. En dan gaan ek jou met die tyd, gaan ek jou beïnvloed, om op die einde van die dag nie meer daar die loyaliteit te hê, om nie meer jou God te aanbid, soos wat hy sê hy aanbid moet word nie. Maar ek gaan vir jou dit half laat oortuig, dat jy kan God aanbid, soos wat jy dink. Ja. En soos wat dit jou pas. So kom ons gaan nou, en om nou so 'n bietjie verdere insaat te kry, oor hierdie onreine vrou. Kom ons gaan na Openbaring hoofstuk 18 toe. Baie interessante gedeelte, Openbaring hoofstuk 18, die eerste 4 verse, en ek lees vir julle, en na hierdie dinge het ek 'n engel sien neerdal uit die hemel met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. En hy het met 'n groot stem, Kom ek lees hom. En hy het met 'n groot stem kragtig uitgeroep en gesê, geval, geval het die groot Babylon, dit klink dieselfde soos wat ons nou gelees het, Openbaring 14 vers 8, En dit het geword 'n woonplek van duivels en 'n versamelplek van allerhande onreine geeste en 'n versamelplek van allerhande onreine en haatlike voels. Omdat al die nasies gedrink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery en die konings van die aarde met haar gehoreer het en die handelaars van die aarde ryk geword het deur die mag van haar weelderigheid. Vers 4. En ek het 'n ander stem uit die hemel hoor sê, gaan uit haar uit my volk, sodat jy nie gemeenskap met haar sondes mag hê nie en van haar pla gaan ontvang nie. Sjoe. Met ander woorde, hier sien ons net 'n dis amper meer net 'n bietjie meer 'n uitbreiding van groter beskrywing van Openbaring 14 vers 8, maar en nou kom hier 'n volgende vers by wat sê: En ek het 'n ander stem hoor sê, gaan uit haar uit my volk. Met ander woorde, ek sê altyd ons moet tussen die lyne kan lees, nê. Met ander woorde, God het kinders wat selfs vandag dalk nog deel is van hierdie stelsel. Deel is van 'n stelsel wat nie is volgens
Godse wil nie. En wat nie, gaan volgens daar staan, geskrywe nie. Iets wat vir my baie na vore kom is, baie mense sê, maar ons hoef nie meer die 10 gebooie te hou nie, of die 10 gebooie is te swaar om te hou. Nou, of dis aan die kruis gedaal. Of dis aan die kruis gedaal. Maar nou maak het nie vir my sin, dat hier sal die Satan kom, en ek dink dis Openbaring 12, 17, as ek het nie mis het nie, en die draak was vertoornd op die vrou, en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge, wat die gebooie van God bewaar. So, as die mense vandag sê, dit is nie nodig om die gebooie van God te bewaar nie, maar Satan wil juist uitgaan om teen hulle om diegene te oorlog te voer wat wel Gods gebooie hou, dan weet Satan meer as wat die mense weet. Dan weet Satan dat die om die gebooie te bewaar belangrik is. Maar ons as mense dink dalk, ag nee, want dit is nie meer belangrik nie. En die Here het ook gesê in Johannes hoofstuk 14 het hy gesê, bewaar, as jy my lief het, bewaar my gebooie. So, Deuteronomium sê die Here, wat meer vra ek van jou, as dat jy my lief het, met my gebooie bewaar. Ja. So, dit is om Oud Testament en Nieuwe Testament gehad. Ja, so met alle woorde, dit is baie belangrik, dat ons kyk, dat daar sal vandag organisaties wees, kerke wees, wat valse leerstellings verkondig. En die Here sê vir ons Openbaring hoofstuk 18, kom uit haar, uit my volk. Met ander woorde, jy moet uitkom na ware aanbidding teenoor God toe. Dit is een van die goed wat ons moet doen. Die volgende punt waar ons kan kyk is, kom ons lees net 'n bietjie verder Openbaring hoofstuk 17. Skus, ek hardloop so 'n bietjie die kant toe en daai kant toe. En hier is 'n beskrywing. As ons gaan, nou ons het net vers 1 en 2 gelees, nie? Kom ons lees vanaf vers 3 af. En hy het my in die gees weggevoer na 'n woestyn en ek het 'n vrou sien sit op 'n skarlakenrooi dier, vol godslasterlike name met 7 koppe en 10 horings. En die vrou was bekleed met purper en skarlaken en versierd met goud en kosbare stene en perels. En sy het in haar hand 'n goue beker gehad vol van gruwels en die onreinheid van haar horery. En op haar voorhoof was die naam geskrywe, verborgenheid, die groot Babylon, die moeder van die hoere en van die gruwels van die aarde. Met ander woorde, lees ek nou reg, as daar 'n moeder is, dan moet daar ook kinders wees, dogters wees. In hierdie geval, as ons nou, excuse dat ons nou na die dames, ja, dit is het baie mooi beeldspraak, want daar is een rein vrou ook. Dis nie, ja, so hier kom en hy sê, daar is die moeder van die hoere. Met ander woorde, daar is een wat ander verlei, maar daar is ook ander wat volg in hierdie verleiding. En dan die naam sê daar, verborgenheid, die groot Babylon. Nou, wanneer ons kyk na antieke Babylon, en ons gaan kyk na die boek van Daniel byvoorbeeld, om Babylon te kan verstaan, die eerste 6 hoofstukke gee vir ons 'n baie geskiedkundige gedeelte, en die volgende 6 hoofstukke van Daniel gee vir ons baie profetiese gedeeltes wat ons moet kan verstaan. En dit is 'n uitbeelding van wat in die geskiedenis van die wêreld sal gebeur. Maar as ons kyk, Nebukadneser, hy het 'n droom gehad, Daniel het hom verduidelik en hy het besluit, hy gaan nie hierdie beeld, met die kop van goud, silwer, brons. Wat so die geskiedenis, dat eintlik vir hom gesê het, Babylon gaan nie vir ewig staan nie. Nee, het hy toe agterna 'n beeld gemaak. Net van goud. Net van goud. En het gesê, allemaal moet hom aanbid. En ons moet onthou dat in antieke tye is die leier, ook die koning, was ook dan gesien as die geestelike leier, die bewaarder van die geestelike sy. So hy was basies gesien as die God. En as ons hier kyk, dan sien ons dat hy wil die plek, Nebukadneser, wil die plek van God inneem. En omdat die woord Babylon dit vir ons hier uitkom, en ons weet ook waar Babel vandaan kom, excuus toch, Genesis hoofstuk 6, sê dit vir ons, as ek het reg het, Genesis hoofstuk 6, ek wil nie vir julle lieg nie, ek wil vinnig net soen toe gaan en seker maak dat ek by die regte plek is. Maar dit sê vir ons daar, en hulle wou die toring van wat bou? Wou die toring van Babel bou. Hulle wou die toring van Babel bou.
Ja, juist om nie die opdracht van die Here na te kom nie, nee, dis ja. waar die... Ja, en hoofstuk 6 is waar het begin het, waar die sonvloed gekom het, in hoofstuk 11, laat ik myself uit korrigeer daar, is by die toring van Babel. En hulle wou die toring van Babel bou, omdat hulle nie op God vertrou het nie, maar omdat hulle in hulle eie wee vertrou het. Toe wat gebeur daar? Vervaar die Here hulle tale. Hulle tale daar. En dit is wat Babel beteken, verwarring. En ons gebruik het nog steeds, selfs in is een Babelse verwarring, nee? Babelse verwarring. So ons praat ook daarvan. So selfs onder Babylon, wat as een spreekbuis en een stad was, van Babel, wijst het voor ons ook na verwarring. So selfs in hierdie context van hierdie onreine geestelike kerk, kerke, moeder met die hoede, is daar baie verwarring. Dit saai, hulle saai verwarring, ja. En dit moet ons weet, dat dit so is, dat daar verwarring sal wees. Nou die interessantheid in Openbaring hoofstuk 17, as ons soen toe gaan, dan word daar nog vir ons een paar kentekens uitgegee. As jy daar, Openbaring hoofstuk 17, ek dink dat is net so een paar verse nog aanlees daarvan waar jy opgehou het. Vers 6 sê, en ek het die vrou gesien, dronk van die bloed van die heiliges en van die bloed van die getuies van Jezus, en ek het my uitermate verwonderd ook haar sien. Skies, ek het net gauw daar vast, ek met ander woorde, as sy die bloed van die heiliges en die getuies gehad het, dan beteken het dat sy het op een stadium Godse kinders vermoor. Ja. Sy het oorlog gevoer teen Godse kinders. En ons weet weer eens, dat die donker eeuwe in die geskiedenis was van 538 tot 1798, die 1260 jaar, waar die Rooms-Katholieke kerk die heiliges vervolg het, die protestante vervolg het, omdat hulle nie meer wou gedoen het wat die kerk van daardie dag gesê het nie. Wat nie vasgehou het aan daar staan geskrywe, dis dit is wat die Here wil hê nie, maar hulle het begin leringe van mense inbring. So prachtig geskiedenis van Luther, as ek oplees daar. Toe sê die engel vir my, waarom het jy jou verwonder? Ek sal jou die verborgenheid van die vrou vertel en van die dier met die 7 koppe en die 10 horings wat haar dra. Die dier wat jy gesien het was en is nie en sal uit die afgrond opkom en na die verderf vaar. En die bewoners van die aarde wie sy name nie van die grondlegging van die wereld af in die boek van die aarde geskryf is nie, sal hulle verwonder as hulle die dier sien wat was en nie is nie, alhoewel hy is. Hier kom die verstand van wysheid het te pas. Die 7 koppe is 7 berge waarop die vrou sit. So hier kom nou een hele verduideliking van dit wat ons nou gelees het. Hier kom nou een verduideliking van om hier die vrou meer te kan herken en meer te kan raak sien. Ok, te identificeer, ja. Nie? Hier kom die verstand wat wysheid het te pas. Die 7 koppe is 7 berge waar die vrou op sit. So nou kan ons gaan kyk. So ons soek na een stelsel, een kerkstelsel, wat op 7 berge sit. Okay. Dis die eerste ene. En hulle is 7 konings. Die 7 koppe is 7 konings, nie? 5 het geval en 1 is. Die ander een het nog nie gekom nie, en wanneer hy kom, moet hy 'n kort tydjie bly. En die dier wat was en nie is nie, is self ook die 8ste, en hy behoort by die 7 en gaan deur die verderf. En die 10 horings wat jy gesien het, is 10 konings wat nog geen koningskap ontvang het nie, maar hulle ontvang mag soos konings 1 uur lang saam met die dier. En hulle het een gesindheid en hulle sal krag en mag oorgee aan die dier. So hier sien ons, en dan as ons die laaste enetjie kyk, dan sê het, en die wat saam met hom is geroepen, uitverkore en getrou, hulle sal teen die lam oorlog voer, vers 14, en die lam sal hulle oorwin. Ok. Gelukkig, so, daar's, moet nie bekommer nie, daar's die uiteinde, daar's goeie nuus. Dis is soos om een liewe boek te vat wat jy lees, en gegooi die laaste paar bladsye te lees, om te sien wat het gebeur. Ons doen nou precies dieselfde, die lam het hulle oorwin, ons hoef nie te bekommer nie, Christus was die, het geseëvier, in hierdie verskriklike oorlog wat gevoer is.
En so, hy is die Here en van die Here en die koning van die konings en die wat saam met hom is, is geroepe en uitverkoringe en getrou. Ja. Is prachtig daar die vers. Met ander woorde, hier sien ons, daar is ware godsdienststelsel, soos ons in die begin gesê het, nie? Die boek van Openbaring gaan oor aanbidding. Ware aanbidding teenoor valse aanbidding. En is die strijd tussen goed en kwaad. En hier moet ons nou weet, hier sê die boek en hy sê vir ons, julle moet gaan kyk. Daar is een probleem. Nou ons weet uit ons studie, uit die 1260 dae uit en die 2300 alles in Morris het ons bepaal in die donker eeuwe, dat dit die Rooms-Katholieke kerk is, wat die christene vervolg het. En as ons dan sê, ons lees daar een stukje en sê die 7 koppe, 7 berge, dan kan ons baie mooi gaan kyk, as ons in die geskiedenis of gaan Google, ons allemaal doen Google die is daar, kan ons gaan kyk, die Vatikaanstad, waar staan hy? En hy staan op 7 hevels binnen in Rome. So dis baie duidelik vir ons, dat hier sien ons, hier is een stelsel, hier is een moeder, maar ons moet nie vaststeek by die moeder nie. Wat sy dochter. Want die moeder het ander dochters ook. En wat ook dan achter haar aanloop verwonderd. En ons weet in die geschiedenis dat dit is ook om ons self moos protestante noem. Waarteen het ons geprotesteer? Ons het geprotesteer teen die katholieke stelsel. Omdat ons volgens Calvin en Luther en Zwingli en Hus en al die manne by ons gegaan het volgens die woord van God. So ons sien vandag dat ons moet ons toewijding gee aan Jesus Christus. Nou vir die laaste paar verse, kom ons kyk gauw, Matteus 16 vers 18. Matteus 16, okay. Vers 18. En ek sê ook vir jou, jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my gemeente bou, en die poorte van die doodryk sal dit nie oorweldig nie. Hier is weer eens vir ons 'n belofte. Petrus het die belydenis gedoen wie Christus is. En baie keer kom mense hier en hulle lees hierdie tekst heeltemal uit verband uit, omdat ons nie die Grieks raak sien nie. Herken ons dit nie. Hy sê hier, jy is Petrus, en Petrus beteken klein klippie. Petrus beteken nie rots nie. Klein klippie. En dan sê dit daar vir ons, jy is Petrus, en op hierdie rots, nie meer een klein klippie nie, maar een rots, Christus is die rots, ons fondasie. Sê hy, sal ek my gemeente bou, en die poorte van die doodryk sal dit nie oorweldig nie. Hier is goeie nuus. Wanneer ons op Christus vestig, hoef ons nie te bekommer nie, hy het oorwin. Dit is ook om ons die Bybel het, en Openbaring sê vir ons, wat die uiteinde gaan wees. Christus het oorwin, en almal wat hom volg, sal saam met hom die oorwinning vier. Ek wonder of jy vir ons... Ek wil gou daar inspring net sê, die kruks van vandag, sê julle lesing wat ons doen vandag, met gebaseer op hierdie prachtige vers 8 van Openbaring 14, is dat die vals godsdienstige konsepte en stelsels sal tot die einde kom. En ons moet baie, baie seker maak daarvan dat ons nie deel daarvan is nie. Dit is heel tyd wat in jou achtergrond moet lee, dat ek dra een verantwoordelikheid om te gaan kyk aan die godsdienstige stelsel waaraan ek behoort. Nou al behoort my familie nou al geslagte aan dieselfde denominasie of dieselfde stelsel. Staan hierdie stelsel op die rots Jesus Christus. By die rots Jesus Christus en hoe hy sê hy aanbid wil word? Of is daar nou al ander konsepte ingebring wat die kerk half homself toeëien om te sê hoe hulle dink die Here aanbid moet word. Ja, want ons moet pas op dat ons nie in die plek van Christus wil staan, om soos hy te wil wees nie. Onthou, enig iemand wat in die plek van Christus wil staan, is eintlik, ek skies laat ek het so sê, is
een van die Satanse kinders. Want dit was die Satan wat in die plek van God wou staan. Ja. Recht van die begin af. Dit is ook om my gerebeleer het. Kom eens kijken, 2 Thessalonicense 2. Oké, ik denk jy is klaar daar. Vers 4 sê, die teenstanders wat om verhef, bo al wat God genoemd wordt, of voorwerp van aanbidding is, zodat hij in die tempel van God als God zal zitten en voorgee dat hij God is. Met andere woorden, dit klinkt voor ons verschrikkelijk om te denken dat daar mensen vandaag kan wees, wat in die kerk van God zit en dan voorgee of hulle vir Christus is, maar hulle gee eindelijk voor dat hulle die verteenwoordiger van Christus op aarde is. Nou, een ek as protestante behoort te weet, dat Christus is nie meer vandag hier op aarde, saam met ons nie. Maar hy het gesê, dit is beter as ek weggaan, zodat ik die trooster na julle kan stuur. So die verteenwoordiger van Christus op aarde is die Heilige Gees. Amen. En ons, wat sy kinders is, vorm deel van sy bruid. En u en ek moet deel vorm van die rein bruid, om net getrouwd te wees aan Christus. Wanneer ons kyk, misschien moet ons gou-gou kyk na Efesiërs hoofstuk 5 toe. Dit is een baie bekende gedeelte wat ek en jy altyd met die mense behandel, wanneer ons praat oor huweliksberading en huwelikssessies. Maar dit is een baie... Efesiërs 5 vers? Vers, ons is daarby vers, ek dink, kom eens lees daarvan vers 30 af. Want ons is lede van sy lichaam, van sy vlees en van sy bene. En hier praat Paulus van ons is deel van Christus' lichaam, met andere woorden, sy kerk. Daarom moet die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle twee sal een vlees word. Hierdie verborgenheid is groot, maar ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. Met andere woorden, hy gebruik die verhouding tussen die man en die vrou, gebruik hy hoe dit moet wees tussen Christus en sy gemeente. In alle geval moet elkeen van julle ook afsonderlik sy eie vrou lief hê, net soos homself, en die vrou moet haar man eerbiedig. Met andere woorden, hier is het vir ons een baie duidelike aspect van wat ons altijd gebruik en sê, maar dit is hoe ek en jy teenoor mekaar moet reageer. Maar hier kom hy en sê, maar ek praat eindelijk met Christus en die gemeente. In alle geval moet elkeen van julle afsonderlik sy eie vrou lief hê. Met andere woorden, Christus het sy gemeente lief. En dan sê daar, en die vrou, die gemeente, die rein vrou, moet die man eerbiedig. Wie is die man? Christus is die man. Met andere woorden, hier kom het alles mooi, baie duidelijk vir ons uit, dat soos wat ons verhouding tussen een man en een vrou sien, so moet ons verhouding, en as lede van Christus' lichaam, moet ons so teenoor hom optree, en hom altyd eerbiedig. Niemand van ons wil daarna gesels of daarna kyk, miskien moet ons maar sê, kom eens kyk na Hosea. Moet weet Hosea getrou. Die Heer het vir hom opdrag gegee. Hy is met een prostituut getrou. Gaan trou met een prostituut, want my volk is so, zodat jy dit op een duidelijke wijze vir die volk kan stel. En u en ek moet seker maak dat ons getrou is aan Christus. Sy woord en dit wat hy, want ons is aan hom verbind. As 'n kerk is ons sy vrou. En ons moet 'n rein vrou bly. Laat ons afwyk van Babylon en Babylonse leerstellings. Al hierdie klein goeitjies wat inkom, wat nie Bybels is nie. En ek wil nie vandag konsentreer op wat is Bybels en wat is nie Bybels nie. Maar die een wat ons nou al baie duidelik uitgebring het, en wat ons in laasweekse studie gedoen het, is byvoorbeeld die Sabbat. Dis een van die dinge wat ingekom het, wat leringe van mense is, wat nie in die skrif is nie.
Interessant, die oomblik wanneer, ondanks het hem gesê, Satan het dalk sy taktiek so bietjie begin verander, want toe het hy nie help om die Christene uit te vermoor nie, toe besluit hy, maar kom ons infiltreer hulle van binnenkant af, en ons begin vir hulle valshede te leer. Het is interessant dat die oomblik wanneer ons begin die 10 gebooie weggooi, wat Christus se prachtige voorskrifte vir ons is, oor hoe om 'n rein lewe te lei. En onthou, dit is ons nou gedeel in 2 tafels, nee, hoe om my God lief te hê met my hele hart, my hele siel en my hele verstand, en hoe om my naaste lief te hê vir myself. Dis die opsomming wat jy wil hê, staan in die 10 gebooie. Die oomblik wat ons die 10 gebooie begin weggooi, dan begin ons met kerke sit, wat dan op die einde van die dag sê, maar dit is nie 'n probleem om gesnede beelde in jou kerk in te bring nie, om voor hulle neer te buig, om vir hulle te begin aanbid nie, om 'n spesiale plek sommer gebede te begin skryf in hulle verering nie. Dit is wat gebeur, wanneer ons hoe die Here sê, hy aanbid wil word. Jy kan het nie op een moeiliker of een makkeliker manier kry as die 10 gebooie nie. Die oomblik wanneer jy dit begin verwyder, dan kan jy nou vir jou begin maak binnen in jou kerk net soos wat jy wil. Ja. Want kom ons kyk na die huweliks concept van jy mag nie meer egskeiding, jy mag nie egskeiding pleeg nie, alles wat rondom die huwelik aangaan. Die oomblik wanneer ons die 10 gebooie begin verwyder, hoe kan ons begin speel met die huweliksgebod? Die oomblik wanneer ons die 10 gebooie begin verwyder, hoe lyk dit in ons huisgesinne met ons kinders? Hoe vereer ons kinders hulle ouers? Op die einde van die dag kan ons met 'n geweldige, chaotiese geloofstelsel sit, wat totaal en al nie meer volgens die wil van God is nie. So, dit is een baie ernstige vermaning. Openbaring 14 vers 8 is een verskriklike ernstige vermaning. Ja, maar dit begin by die eerste ene, en die een lei op die ander ene van die eerste Engelse boodskap na die tweede ene toe, wat sê, geval het Babylon, met ander woorde, hier die groot stad, wat al die nasies laat drink het van die wijn, van die grimmigheid, van haar hoererei. Met ander woorde, jy en ek kan deel wees van daardie nasies. Van die Babylon. En wat ons moet seker maak is, kom ons gaan terug na Gods woord toe, en ek wil jy uitnooi. Gaan terug na Gods woord toe. Kyk wat sê Gods woord. En as enige iemand teen Gods woord praat, dan sê Openbaring 14 vers 8, Babylon het geval. En soos het ons in die ander vers gelees het in hoofstuk 18 sê, kom uit daar uit, my volk. En dit is ook een van die volgende gedeeltes van die volgende engel, waar ons daar sal kyk in die toekoms, wat vir ons gesê sal word. Kom ons maak seker dat ons deel is van God se rein volk op aarde. En volg hom en wees getrou aan hom. Kom ons buig ons hoofde saam. Vader in die hemel, baie dankie, dat ons die woord kan lees. Here, somtijds is hierdie boodskappe wat u vir ons gee, die woord uit hart. En ons weet nie wat ons daarmee moet doen nie. Maar u het gesê, as julle my lief het, bewaar my gebooie. Here, ons wil graag deel wees van daardie volk, wie sy name in die boek van die lewe geskryf is van die grondlegging van die wêreld af. Ons wil gereed wees wanneer jy ons kom haal. Mag ons kyk en uitkom uit 'n gevalle godsdienstige stelsel, wat het ook al mag wees, dat ons jy elke dag meer en meer mag volg. Ons bid dat jy ons sal lei deur die Gees, in Jesus naam vra ons dit. Amen.